Ek is regtig bly vir elkeen wat vanoggend hier is. Ons het 'n lekker lang breek gehad. Nou wil ek 'n bietjie hoor. As ek na Ossie kyk, was dit 'n baie lang breek. Want ons is baie bly vir elkeen van julle wat hier is. Prys die Here. Ek wil vanoggend, weet soos die Engelsman sê, I don't have a release in my spirit om oor iets anders te praat nie. Ek weet ek het al miskien die boodskap al voorheen vir julle gebring, maar ek voel vanoggend en veral hierdie week wat verby is, voel ek in my hart dat ek wil weer hieroor praat. En ek gaan nie bly oor hieroor praat totdat dit indring by my en by jou. Want God praat hierdie week, veral hierdie week, het hy baie ernstig met my gepraat oor omdat ons geseënd is en omdat ons onder genade staan. Soos die Engelsman sê, sometimes you don't need to be confident. And sometimes you need to get into the fire and said, I trust you. Daar kom tye in ons lewe wat jy nie nodig het om te bekommerd te wees wat is jou kondisie nie. Al wat jy moet versekerd wees dat jy God ken. Amen. Daar kom tye in mense lewe waar daar aanval op ou se lewe is, dat chaos uitbreek, dat dinge om jou heeltemal verkeerd gaan. Dan gaan dit nie oor jou kondisie nie. Dit gaan oor die posisie wat jy is in Christus. Amen. En ek wil vanoggend vir jou sê, op jou lewe en op my lewe, ons staan in genade by God. Ons het by God genade gekry om te lewe. Ons het by God genade gekry om te funksioneer. Ons het by God genade gekry om te leef, om elke dag op te staan en om werk toe te gaan. Dat is genade dat ek en jy vanoggend hier is. Amen. En ek wil vir jou sê, ons moet vanoggend, soos die Bybelkommentator geskryf het, just settle on this. I am blessed. Klaar. Jy moet nou besluit vanoggend, is ek geseënd of is ek nie geseënd nie? Staan ek onder genade of is ek nie onder genade nie? Is ek wel geluksalig of is ek nou nie wel geluksalig nie? Die besluit vanoggend lê net by jou. Hy sê verder, hy sê, there is a grace God gives you to live. There is a grace God gives you to move, and there is a grace God gives you to function. Want ek wil vanoggend vir jou sê, God, gee ons genade waar die blaar nooit verdor nie. Amen. Alhoewel mense jou haat, alhoewel mense jou wil vernietig, alhoewel dit gebeur, dat omstandighede so in jou is, dat ander mense dit nooit sal maak nie. Maar ek en jy maak het. Hoekom? Omdat ons onder die genade van God staan. Omdat ons geseënd is. Omdat ons wel geluksalig is. Want jy sien, genade en seëninge is onuitskeidbaar van mekaar. Dit is soos 'n battery en torch. Jy kan 'n battery hê, maar jy kan nie 'n torch hê nie, so jy gaan nie lig hê nie. En jy kan 'n torch hê, maar jy het nie 'n battery nie, jy gaan nog steeds nie lig hê. Maar as jy die twee saam sit, dan gaan jy lig hê. Net so is geseënd te wees en onder die genade te wees. Jy kan nie geseënd wees sonder genade nie. En jy kan nie genade hê sonder om geseënd te wees nie. Ek wil hê jy moet kyk na Psalm 1 vers 1. Hy sê daar, welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Blessed is the man
that walketh not in the counsel of the ungodly. En ek gaan seker nog baie oor hierdie teks spreek, maar ek wil net, of 'n woord gee, ek wil net die eerste gedeelte, dit is waaroor ek vanoggend wil praat. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose. Punt. Dis al waaroor ek vanoggend wil praat. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Nou as ons gaan kyk wat welgeluksalig beteken of blessed beteken dit to be straight, reguit, to be level, to be right, to be happy, to go forward, to be honest, to prosper, and to lead. Welgeluksalig, blessed is the man that is straight. Blessed is the man that is level. Blessed is the man that is happy. Blessed is the man who's going forward. Blessed is the man who's honest. Blessed is the man, he will prosper and he will lead. Amen. Partykeer kom ons nie agter van God se genade in ons lewe nie. Ons gaan deur probleme, ons gaan deur situasies. Daar voel dit of daar niks, daar God is nowhere. Hy's nie daar nie. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, deur daai probleme en daai dinge wat in ons lewe gebeur, God is daar. God is daar te midde van al hierdie chaos in ons land op die oomblik. Alles, dit lyk te mekaar, dit lyk wanorde, daar's soveel agterbaksheid, daar's soveel liefdeloosheid, daar's soveel haat, daar's soveel nyd, daar's dinge wat nie reguit is nie, maar ek wil vir jou sê, when you walk not in the counsel of the ungodly, blessed is the man. Nou moet jy nie dink omdat jy in 'n situasie is of by 'n werk is of waar ook al met al hierdie sondaars om jou en al die dinge om jou. Moenie dink jy is uit die wil van God uit nie. Jy het genade. Amen. Jy staan onder genade. Amen. Want jy kan strydop wees. Jy kan level-headed wees. Jy's die een wat vorentoe beweeg. Jy's die ene wat lei in al daai wanorde en al daai gemors. Moenie probeer weghardloop uit Suid-Afrika uit nie. Moenie probeer om nou 'n ander land te gaan soek nie. Want ek wil vir jou sê, tussen al hierdie chaos, blessed is the man who's not walketh in the counsel of the ungodly. There's grace over your life. Blessed is the man. Maar jy sien wat baie keer gebeur. En ek wil vanoggend 'n bietjie reguit met myself praat en met ons almal praat. Julle gee nie om nie. Wanneer ons paniekerig raak, dan beweeg ons hierdie kant toe en daai kant, hierwaarts en derwaarts. Ons hardloop na die prokureurs toe, ons hardloop na die dominee toe, ons hardloop na die pastoor toe, ons hardloop na die bankbestuurder toe, ons hardloop na ons vriende toe. Ons probeer elke situasie in ons lewe, die gemors wat in ons is, probeer ons self uitsorteer. Ons gryp na elke grashalmpie wat ons in die hande kan kry. Ons is desperaat. En intussen tyd sit ek en jy in 'n kondisie wat heeltemal die mekaar is, maar daar is 'n posisie wat ons kan inwees waar genade triomfeer. Ek wil hê ons moet kyk na Exodus 14 vers 13. Maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Die Amplified sê, fear not, stand still, stand firm, be confident, undismayed, and see the salvation of the Lord, which will work for you today. For the Egyptians you
you have seen today, you shall never see again. The Lord will fight for you, and you shall hold peace and remain at rest. Nou ek wil vanoggend vir jou sê, hoor die woord van God. Ons moet ophou om te beweeg van een doktrine na 'n ander doktrine. Om te beweeg van ek glo dit en môre glo ek dit. God sê, as jy vanoggend vas staan in my genade, as jy vanoggend vas staan, welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose. As jy vas staan, then you don't cancel out your triumphs. Amen. Hoor wat ek sê. You won't cancel out your triumph if you stand firm. You won't cancel out your triumphs if you are steadfast in Christ. Psalm 92 vers 13. Ek het nie 'n baie lang boodskap nie, so jy hoef nie bekommerd te wees nie. Die hoender kan maar sal nie brand nie. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here, sal hulle groei in die voorhowe van ons God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees om te verkondig dat die Here reg is. My rots in hom is geen onreg. The uncompromisingly righteous shall flourish like a palm tree, be long-lived, stately, upright, useful, and fruitful. They shall grow like a cedar in Lebanon, majestic, stable, durable, incorruptible. Nou vanoggend sê ek vir jou, daar's 2 seisoene in 'n mens se lewe. Nommer 1, die seisoen waar God vir jou wys sy genade. Hy maak deure vir jou oop wat toe was. Hy maak paaie gelyk waar groot berge was. Hy maak weë vir jou glad. En die tweede ene is wanneer jy deur die vuur gaan. Wanneer dinge lyk of alles te mekaar is. Waar alle hel losbreek. Waar alles te mekaar is. Waar malligheid, craziness, allerhande goed uitbreek, en wanneer jy aan die ander kant kan uitkom en nog steeds sê, God is groot. Amen. Nou ek is baie versigtig om te sê, maar hierdie week het ek die 2 grootste uiterste van God se genade ervaar. En daarom het ek voor ons toe ons klaar gesing het, wat ek vir julle gesê het, God leef, hy is 'n werklikheid. Hierdie week, as ek dit ooit besef het ek hierdie week besef, dat God is 'n werklikheid. Ons was onder in Natal gewees, en ek het van die een uiterste van God se genade gesien, tot op die ander uiterste van God se genade. Ja, ek gaan dit doen. Ek stap by een nou in. Ons verkoop sy plaas vir 20,4 miljoen. Die ou baas stap uit by die bank, hy kyk my so, hy sê vir my, dis net die genade van God. Ek is geseënd. Ek het net die middag, stap ons by ander mense in, en hulle begin hulle situasies vir ons verduidelik. Kan ek dit maar sê, so in breë. Sy sê vir my, dat haar skoondogter, haar dogter geskiet het. Hulle sit met 'n kleintjie in die huis. En die dag, wanneer die hofsaak moes deurgaan, toe of 'n week voor dit, toe gee die skoondogter geboorte aan 'n kind, wat nie eers hulle eie kind is, wat nie die seun se kind is nie. Die dag na die begrafnis, die dogter wie geskiet is, 'n man klim in een van hulle eie karre en ry weg met 'n ander vrou.
En weet jy, ag, daar's nog baie meer, maar ek wil net vir julle die twee situasies skep. En toe ons daar sit, toe kom sy ingeloop, en toe sy ons sien, toe begin sy net te smile. Sy sê, dis goed om julle te sien. Met al die seer in haar, met al die hel in haar, met alles wat in haar stikkend gebreek is sy so trots op daai kleinkind wat daar rondhardloop, want sy kon nie wag om daai kleinkind vir ons te wys, en net vir ons te wys, haar dogter lewe nog in die kind. Al die dogter sy karaktertrekke, alles is nog steeds daar. Maar ek bedoel, sy borrel. En sy sê, jy weet, ek leer om in die aand om te bid. Ek gee hom die beste wat ek kan. Sy het nie in sak en as gaan sit nie. Kan ek en jy deur die vuur gaan? Kan ek en jy deur al hierdie goeders gaan en aan die ander kant uitkom en nog steeds sê, dis God se genade. Kan ek en jy met 20 miljoen rand in ons gatsak sit, aan die ander kant uitkom en sê, dis genade. Of is ek die groot ou wat sê, I've got it now, ek het dit gemaak. Ek wil net vanoggend vir jou sê, ek en jy staan onder genade. En soos Moses hier gesê het, hy sê, en soos die Egiptenare julle vandag sien, so sal julle hulle nooit weer sien nie. En ek wil vanoggend vir jou sê, elke stemmetjie wat in jou gedagtes is, elke stem wat jou probeer weerhou om God se genade te erken, elke stem wat hier so in jou inpraat, sê ek vanoggend vir jou, in die naam van Jesus, jy moet vir jouself sê, dit help nie ek sê dit vir jou nie, jy moet dit self sê, I am blessed. Amen. Jy moet vir jouself sê, as ek werk toe ry, sê jy, I am blessed. As ek in die spieël kyk, moet jy vir jouself sê, I am blessed. Wanneer jy werk, moet jy vir jouself sê, I am blessed. Want die tyd het gekom dat ek en jy moet besef, God het vir ons genade gegee. God het vir ons grace gegee. God het vir ons blessings gegee. En dit is verniet vir my en vir jou. Amen. Numeri 33 vers 53. Hier staan die volk. Hierdie kant is die Egiptenare, hierdie kant is die see. Hoeveel keer was ons nie in so 'n situasie nie? Staan jy tussen die twee, jy weet nie wat ek kan doen nie. Jy weet nie wat om te doen nie. En God sê, julle moet die land in besit neem en daarin woon. Want ek het die land aan julle gegee om dit te besit. You shall take possession of the land and dwell in it, for to you I have given the land to possess it. Die grondakte van genade het God vir ons gegee. The title deed is in my hande. God het gesê, neem die grondgebied. Staan vas in die grondgebied. Dit is joune. En vanoggend wil ek vir jou sê, blessed is the man, welgeluksalig is die man, wat nie wandel, en dit is jou titelakte, wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Ek en jy is geseënd. Ek en jy is geseënd. Ek en jy is geseënd. Ons staan onder genade van God. God se genade is groot in my en jou lewe. Dit is vanoggend verniet. Ek dink, wat is jou se naam? Okkert Meyer sê, hy sê, 'n mens ontvang God se genade gratis of glad nie. Jy ontvang dit gratis of glad nie. Dit hang van jou af vanoggend. En ek wil vanoggend sê, mense, neem besit jou grondgebied. Neem besit die genade van God. Neem besit die seëninge van God. Neem besit, want William Shakespeare sê, ek het nooit geweet, hy het
so insig gehad op genade nie. Hy sê, die aard van egte genade is dat dit nooit verdun nie. God se genade kan nooit afgewater word nie. God se genade sal nooit sy krag verloor nie. God se genade is elke dag dieselfde. Gister en vandag en tot al die ewigheid. I am blessed, so you are blessed. Amen. Hierdie is seker nou nie platform om daaroor te praat nie, maar ek wil net vir jou sê, in my besigheid, maak nie saak wat my kondisie is nie. Dit maak nie saak wat, dit is op die oomblik het ek seker die grootste stress, pressure, chaos in my lewe by die werk. Maar ek wil vir jou sê, die damwal het gebreek deur die seëninge van die Here. Ek weet nie waarom het te keer nie, ek weet nie wat om te doen nie, ek weet nie wat 'n projek om eers te hanteer nie, ek weet, dan bel jy ander mense dat hulle nie werk nie. Maar dan sit jy met so baie werk, jy sit met soveel projekte, jy weet nie meer wat ek kan doen nie, want dit gaan nie oor jou kondisie nie, dit gaan oor jou posisie in Christus, the hope of glory. God is hier om ons te sien, God is hier om ons te sien, God is hier om genade, oorvloedig vir my en jou lewe uit te voer. Suster Vivier, jy moet net jou selfoon afsit as ons in die kerk is. 'n professor in teologie. Hy moes 'n groot kerklike konferensie optree. Die organiseerders vra toe vir hom 'n verkorte CV van hom te stuur. Die professor stuur toe die kerngegevens. Uit genade gered. That's it. Uit genade gered. Claudia Geyser skryf 'n liedjie in die 60e jare. Nou die ouers, ek wil nou nie my ouderdom weggee nie. Maar nou in die 60e jare toe dit 'n blommetyd was, skryf sy 'n liedjie toe die koue oorlog daar was. Toe ons almal in vrees gelewe het dat Rusland en Amerika mekaar gaan gryp. En daar gaan 'n kernoorlog uitbreek. Begin skryf sy 'n liedjie. Because he lives, Amen. I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. And life is worth the living, just because he lives. En sy val verwagtend. En een van haar kinders word gebore tydens daai tydperk. En die ouers draai om en hulle sê vir haar, hoe kan julle in hierdie tydperk kinders voortbring? In hierdie omstandighede, hoe kan julle dit doen? En uit daai situasie uit word die eerste versie toegeskryf. En sy sê, how sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But greater still the calm insurance this child can face uncertain days because Christ lives. Amen. En ek wil vandag vir jou sê, dit maak nie saak hoe voel jy nie, hoe voel jou kondisie volg. Ja. Ek wil vir jou sê, dit maak nie saak wat so chaos in jou lewe ingaan. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, Christ live in me, in you. En sy genade en sy seëninge is op my lewe en op jou lewe. Amen. So dat vandag gesê het, kom net, ek gee julle vandag die lewe. Ek gee julle vandag wat julle nodig het. Moenie vandag kyk aan wat ek sit, waar jy sit nie. Moenie vandag kyk wat my situasie is nie. Moenie vandag kyk oor waar ek staan nie. Moenie vandag kyk waar my finansies is nie. Moenie vandag kyk in al die, weet, ons kan so baie dinge opnoem. Al wat ek vir jou wil sê, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddelose volg nie. Amen. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddelose volg nie. En ek herhaal weer, dit gaan goed
met die mens wat nie die raad van die goddelose volg nie. Nou die keuse vanoggend is joune. Jy kan ignorant wees, is jou probleem. Ek kry jou net jammer. Ek is eerlik met jou. Ek kry jou maar net jammer. Want God se genade vanoggend is verniet. En hy gee dit vir jou. Hy gee dit vir jou. Uit genade is ons gered. Uit genade